Hallo daar en welkom by ons studie van die boek van Johannes. Dis 'n groot voorreg om vir jou en die besonderes se welkom en en dankie dat jy deelneem ook aan ons reis. Daar's 'n klomp ander studiestukke op hierdie platform nee. en dalk kom jy vandag vir die eerste keer hier by aan en vir dit wil ons vir jou sê welkom. Maar weet ook dat al die ander is tot jou beskikking, nie net dit nie. Die notas hier voor, my stuur ek graag ook vir jou aan. En onthou om um, dat, dat dat die uitnodiging daar is dat Hier ja, dit altyd kan aanstuur verander ook as dit vir jou sinvol is. Deel dit graag. Want soos ons altyd sê, wanneer dit ons gekry, wanneer dit ons gee, hè, nee, ons wil dit deel. Ons het wil hierdie week met die studie met die hoofskop van die Johannes Evangelie baie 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 mooi plek begin. Jesus wat voor die tyd al daar was. Jesus deur wie al deur wat alles tot stand gekom het deur wie. Alles alles wat ons het tot stand gekom het. Soos Kolossense 1:16 en Hebreërs 1:2 sê. Jesus wat wat lig kom skyn het want dis wie hy is want Jesus wat die lewe is het kom lig skyn in 'n donker wêreld. Ons het gesien dat Jesus het onder ons kom woon, maar dat daar teenstanders was, want nie almal het dit geglo nie. Hulle wou dit nie aanvaar nie. Hulle wil hom nie hê nie. Maar aan die wat hom aangeneem het, wat die geskenk ontvang het en hom verloof het, het hy die reg gekry om kinders van die nuwe familie te te wees. Uit sy oorvloed sê sê Johannes 1 het ons genade op genade ontvang. Johannes 1 het ons blootgestel aan Johannes die Doper. Dit sê ons vertel daarvan van 'n Johannes in Messia met die proloog. Ons sê maar wie is hierdie Johannes en, en waarom en wat? Wel, ons gaan vandag stil staan by Johannes die Doper, die eerste getuie in die evangelie oor wie hierdie wonderlike Jesus is. Maar kom ons vra dat die Here ons ook sal lei en ons lees hier van en in ons interpretasie, nee nee, in ons toepassing daarvan in ons lewe. In ons inneem daarvan, né? Nee. Dankie, here, vir die diepte van u die woord. Dankie vir die diepte van hierdie onsettende mooi evangelie. Wat so vlak is dat kinders daarin kan swem en dit kan ontdek, maar so diep is dat olifante daarin kan vir drink. Ja, dit is so groot en so wyd en so mooi en so skoon. Help ons asseblief vandag om in dit wat Johannes die Doper kortliks hier aan ook oor u sê, om daaroor te reflekteer en Ja, miskien is ek op 'n plek vandag as ek hierna luister, Here, waar waar ek dalk op 'n skeptiese plek is of 'n wonderplek. Asseblief kom en help my om om iets te hoor van die Jesus waaroor daar so baie geskryf en gesê en vertel is, maar maar waaroor waar ek in my eie lewe tot 'n besluit moet kom. Kies ek vir hom of nie? Maar kom weer hier aan die woord, Jesus, deur u die woord, Heilige Gees, help ons bid dit aan U. Amen. Johannes 1:19 begin so: Die Jode het priesters en leviete van Jeruselem af na Johannes toe gestuur om hom te vra: "Wie is jy?" Wel dit het deeltydelik sigbaar en hoorbaar geword, sigbaar geword dat dat mense gehoor het, hoorie maar daar's 'n man wat daar by die, in die Jordaanrivier besig is om te doop. En hierdie doop van Johannes die Doper was baie uniek in dat hy mense gedoop het tot tot bekering meiso dat hulle sonde kom bely het. So daar was hierdie beweging. Nou in 'n wêreld waar die Fariseërs en die die mense for daar by die tempel die mag by hulle self behou het, hulle hulle self die reg toegeneem het dat hulle mag gedoop het. Want ja, daar was ook 'n ander doop, die proselite doop wat die Jode gebruik het om byvoorbeeld Grieke of ander nasies mense wat tot tot die tot die Joodse geloof sy kom, het hulle hulle deur 'n bepaalde proselite doop gevat tot hertoewyding of tot toewyding aan Jahwe. Op nou daardie woorde van Johannes die Doper. En heel duidelik is hierdie gerig so dat die mense in Galilea, want dit is waar hy besig was om te doop, dat hulle na nou hom toe gestroom het. Dat hulle letterlik in hulle massas na nou hom toe gegaan het. Daar nie Boesteyn was hy besig geweest, nê? Nee? Daar teenoor die teen rivier aan die ooste kant van van, jord, van van die van die Jordanrivier. So hulle stier om na nou hom toe om te vra wie is jy? Nou ons het in Johannes se proloog al gesien dat daar hierdie teenstand is. Nou Hier begin die teenstand teen Jesus nou meer persoonlik raak. Want dit begin by Johannes die Doper. So hulle gaan na nou hom toe. En toe het hy hulle hy hierdie getuienis afgelê. Die hoofsaak wat hier agter is is dat daar 'n getuienis afgeneem word oor wie Christus is. Jesus sal later sê, maar die Vader getuig oor my. Dis genoeg, né? Nee, ek het getuig en die Vader getuig en dis genoeg want die getuienis van twee word aanvaar. Wel hier kom Johannes en nou kan hy getuienis af lê en het duidelik en ondubbelzinnig gestel en openlik verklaar ek is nie die Christus nie. Ons so hierheen kom sê Johannes hy is nie die gesalfde nie. Nou hierdie woord gesalfde in die, in die in die Ou Testament was 'n term geweest wat gekoppel gebas aan die koning, die koning wat baie keer as die gesalfde van die Here gesien is. Maar in hierdie geval is die woord Christus 'n beskrywing van die Messias wat sou kom. En Johannes kom sê ek is dit nie. Hulle vra toe vir hom Wie is jy dan? Is dit Elia? Nou onthou dat die Jode het verwag dat Elia weer sou kom. Daar was 'n gebruik gewees dat om aan die Pasga-tafel waar hulle die die uittog gevier het, dat daar 'n oop stoel moes wees. Want die verwagting was dat as Elia kom, dan gaan die Messias hier wees en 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 met Elia se koms word die aankondiging eintlik gemaak dat dat die bevryding en uitkoms sal wees vir Israël en in 'n besonder net vir Israel, nê, dat hulle die die bevryding sal beleef. Dat hy sou terugkom. Ja nou hierdie kom uit Malagi 4 vers 5 en 6. Nou sê Johannes nie ek is nie. As hy dan 'n profeet, nou wat moes die profeet doen? Hy moes die wil en die woord van God vir vir die Jode vir Israel kom verduidelik. Hy moes kom optree as gesand van God, namens God. So die profeet is altyd gekies binne 'n bepaalde konteks met 'n bepaalde boodskap. En wat was hulle boodskap? Bekeering en bevryding. En gewoonlik was dit as jy julle nie bekeer nie, dan gaan hierdie gebeur. Of jy het nie geluister en hy sê so hierdie gaan nou gebeur. Maar dan gaan daar herstel kom. So daar was altyd hierdie tipiese boodskap van sonde, gevolge, bevryding. Bevryding uit slaverney, bevryding uit onderdrukking. En dit is waarna Israel natuurlik in hierdie konteks waarna die, waarna die Jode gesmag het bevryding van die onderdrukking van die Romeine. Dis wat 'n profeet as dit waar dit dan sou kon aankondig, 'n nuwe era, 'n nuwe konteks wat sou voorlê. Is jy dan die profeet? Nou netwel die profeet is natuurlik die beskrywing wat ons uit Deuteronomium kry, wat die beskrywing is van die verwagting dat die Here 'n profeet sal stuur wat hierdie nuwe era sal inlei. Was jy die profeet en weet die profeet, né? Nee? nee, het hy verantwoord. Nou maar wisse jy dan En jy sien, en jy kan hoor hoe, hoe raak die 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 woorde in die die woordeskat in in die, die gesprek word al hoe meer driftig en meer intens, en meer direk. Wie sê dan? En hy sê: "Rede. Ons moet 'n antwoord gaan gee aan die wat ons gestuur het. Ons is gestuur as verteenwoordigers of namens iemand. Ons moet kom vra stel en nou moet ons teruggaan om verslag te doen. Soef leef ons antwoord." Sê hulle vir hom: "Wat het jy oor jouself te sê? Kan jy behandigheid in hulle stem toon beleef en hier antwoord Johannes dan Ek is die een wat in die woestyn roep maak die pad vir die Here reg uit dit is wat die profeet Jesaja gesê het Nou hierdie woorde kom uit Jesaja 40 daar van 'n vers 3 die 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 die, die uittog wat aangekondig word die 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 bevryding wat aangekondig word in die verwysing is die pad van die Here pad van die Here in die Grieks is hodos maar maar Israel was die die mense van die eksodos, nê? Nee, van die uittog. En waar was hulle uittog heen na die woestyn toe? En hoe het die Here hulle gelei? Wel deur sy woord en en deur sy profete en deur sy wet het hy hulle na die beloofde land toe gelei. En so die verwagting in die beloofde land gegroei vir die beloofde Messias van uit die beloofde land. En wat kom sy Jesus te sê? Hy? hy sê ek is die weg. Ek is die weg Jy hoes hoogs om sê maak die pad vir die Here regheid regheid. Wie kom later? Wie s'n oor wie hy praat? Die Here wat kom om die pad te bou want hy is self die pad. Die pad uit slawery uit uit die eksors uit slawery uit en die pad terug na die Vaderhuis toe. Maak die pad vir die Here regheid. En en daai pad van die woestyn, die woestyn natuurlik 'n beskrywing baie keer van onderdrukking en dat daar uitkoms sal wees, dat daar 'n nuwe era sal wees wat sou aanbreek. Fest 22. Daar was Fariseërs onder die wat gestuur is. Die Fariseërs was was die wetgeleerdes geweest wat baie betrokke ook was aan die tempeldiens. Hulle het baie gelet op hoe die mense geleef het. Met hulle 613 wette het hulle dit regtig so so godsdienspolisie toegepas. Hulle was die kwaai homies geweest met die moeilike vrae. En die vrae wat op weet het bevoorge wat seker moes maak jy dat jy reg optree. Dit was die Fariseërs. Nadel het ook gevra. Nou waarin doop jy dan as jy nie die Christus is nie en ook nie Elia nie en ook nie die profeet nie. Nou hierdie is almal verskillende name vir die beskrywing vir die een wat sou kom om die era van bevryding te laat gebeur. Johannes het nou net gesê ek is die getuie daarvan. En en hierdie drie begrippe Elia, die Christus en die profeet, al drie van hulle, kom sê Johannes hy is dit nie. Wel, wie is dit dan? Wie is dit dan wat God se bevryding vir die hele wêreld kom aankondig en kom leef om hierdie pad in die woestyn te bou. Hulle vra vir hom, wie gee vir jou die gesag en waarom doen jy wat jy doen? Nee? <tum> en hier in hierdie twee gesprek kom Johannes dan by die kruis. Johannes het hulle geantwoord, ek doop met water. Maar dis in hulle staan daar iemand wat hulle nie ken nie. En hier's die hartseer. Allei die Messias in hulle midde, maar hulle sien hom nie raak nie. Hulle sien nie die een wat een soos hulle is nie. En dit weer hier tussen julle kom by Johannes vir ons dat Jesus wat volledig God is, wat geskep het, wat betrokke was by die skepping, wat voor tyd nog daar was, reeds daar was, wat nie self geskep is nie, maar die een is wat skep. Hy nee, nee. het nou 'n menselike lewe. Hy's volledig mens. Tussen daare En dan sien hom nie raak nie, né? Dit is hy wat na my kom. Wil hy net nou gesê mos hy wat voor my was, weet of wie wat na my kom, was voor my reeds daar te in die proloog gesê. Het is hy wat na my kom, wie se skoene ek nie werd is om los te maak nie. Nou in die tyd van die Bybel het jy baie keer gekry dat daar, rabbi sou wees met volgelinge. Kom ons noem dit nou maar disippels. Wel, dis duidelik vanuit die Johannesevangelie dat Johannes disippels gehad het wat hom gevolg het en wat hy disippels los doen dis dis wat van hulle verwag was jy het geleer by jou rabbi jy het jy's deur die rabbi ook weet jy het na die rabbi toe gegaan en sê rabbi ek wil u volg en dan het hy uitsa aan jou gestel wat hy moes toets dat jy die beste van die beste is sodat jy kan doen uiteindelik wat hy doen sodat jy dit wat hy jou leer sou kon gaan leer vir ander en en daarom moes die disippels alles doen soos 'n slaaf sou doen aan hulle eie naat vir daai rabbi behalwe om sy skoene los te maak slawe selfs die skoene van hulle eienaars los gemaak, maar disippels het nie. Kyk wat doen Johannes hier. Nou dan hoe op hierdie oomlik is Johannes 'n lydende figuur met eie disippels en mense wat kom om deur hom gedoop te word. Nou dra hy en nou beskryf hy die Christus, die Messias. En hy sê hy wat nou my kom, wat al voorheen gesê wat voor my reeds daar was se se skoene as ek nie eens werd om los te maak nie. So ek is nie eens werd om sy slaaf te wees nie. sien jy hoe groot maak hy Christus teenoor hom en hoe klein maak hy homself. Wie sy skoene ek nie eens werd is om los te maak nie. En dan gee Johannes die evangelie skrywer vir ons net weer konteks. Dit context, het oor kan die Jordaan in Betanië gebeur waar Johannes besig was om te doop. Nou Betanië hier, die, dis is daar's woordspeling, dit kan daai op die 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 area van Betania en Betania was was aan die ooste kant van die Jordaanrivier Betania waar waar Lazarus en sy sissies gebly het was op heeltemal 'n ander kant dit was aan die weste kant gewees van die Jordaanrivier en dit was baie naby aan Jerusalem gewees Hierdie is nie naby aan Jerusalem nie hierdie is aan die ooste kant aan die ander kant as dit ware dan van die Jordaanrivier in die area van Galilea in die Galilea gebied en dit is die gebied waarvan Jesus kom nê kobyte van Nazareth was in Indiesmeer. So dis waar Johannes besig was om te doop. Die volgende dag. So Jesus was nou die vorige dag tussen hulle geweest. Hulle sien hom eers raak nie. Nou is dit die volgende dag. Die volgende dag sien Johannes vir Jesus na hom toe kom. En dink jou self net mooi, Johannes sou nie alleen wees nie. Daar was mense om hom, mense vir wie hy sou doop en daar was natuurlik disippels by hom. Kyk mooi. Jy hoor as kyk toe na hom, weet, hy sê toe daar. Daar is die lam van God wat die sonde van die wêreld wegneem. Ons het nou al gesien dat Jesus self God was. Beur alles. Ons het gesien dat Jesus mens geword het. Ons het die beskrywing al gesien van van die uniekheid van hierdie Jesus en hoe belangrik hy is. Maar maar nou sien ons hoekom hy hier is. Die lam En onmiddellik kom gee Johannes vir ons die die eerste beeld van wie Christus is. Hy's die lam. Nou in die wêreld waar die Exodus gevier word, waar die paaslam geslag is, die oudste seuns gesterf het en daar uittog uit slavernry is. Kom kom sê Johannes, daar's die lam. Nou die lam wat dan op 'n wyser natuurlik is die lam wat sy lewe op die altaar sou gee aan die kruis. Die lam wat gekom het. Die lam wat Openbaring beskryf, die leeu uit die stam van Juda, nee. en as jy na nou hom kyk, dan sien jy 'n lam, die lam van God. God het sy eie offerlam voorsien, soos wat ons sou lees daar in Genesis 12. En en God het, of in Genesis 22, skusie. Maar God het en hy het dit gedoen deur sy seun te gee. Wat kon gedoen hierdie lam om die sondes van die wêreld weg te neem? En die enigste manier hoe dit weggeneem kan word, is deur boetedoening deur te betaal, deur te gee sodat dit weggevat kan word. En wie is dit? God self. God het sy eie offerlam voorsien. Daar is die lam van God wat die sonde van die wêreld wegneem. En hierdie lam het so 'n mooi beskrywing van die lewe van Jesus. Wanneer hy gebore word, word hy in doeke toegedraai. Dit word gerekend dat die lammetjies wat in Bethlehem gebore is, ook in doeke toegedraai word want hulle mag nie enige liggaamsgebrek hê nie. Die lammetjies van Bethlehem So 5 km verder op Jerusalem se slagpaal hulle lewe gee. As boete doen vir die sonde van die gesin wat hulle verteenwoordig. Christus word aan doeke toegedraai. En 5 km verder. Waar die laaste lam geoffer word en daar gesê word hy het te Lestari skuld is betaal, sê Jesus dit het Lestari, die skuld is betaal. Die rekening is afbetaal, dit is klaar, daar's nie meer daar's nie meer skuld nie. Maar wat hom uniek maak is omdat hy die lam van God is. Sou daar daarna geen offer meer nodig wees. Daar sou niks meer betaal moet word nie. Dis hoe uniek hierdie Christus is. Dit is hy wat ek bedoel het toe ek gesê het: "Na my kom daar 'n man wat voor my is, wat hy was voor my reeds daar." So hierdie Lam van God is voor my in tyd. Hy verdien die eer en ek kan nie oor sy skoene vasmaak nie. Ek het self ook net geweet wie hy is nie. Nou nou hierdie is die vreemde want Johannes se was dan 'n familielid van hom. Jy het dan saam met hom groot geword. Of is dit dat jy tot die besef gekom het dat hy die Messias is en dat jy die openbaring van God gekry het, daarom het jy hierdie woorde gebruik van Lam van God. Want dit is baie moontlik. Maar ek het gekom en ek doop met water sodat hy aan Israel bekend gestel kan word. Nou hierdie doop was 'n doop van bekering, 'n doop van 'n nuwe era, nee en en hoekom sal hy bekend word want Johannes gaan hom nou doop maar hy het hom genoem die lam van God en wat gaan nou gebeur na die doop ons weet mos nou vanuit die ander evangelies die duif wat gaan afkom die woorde wat gesê word dis my geliefde seun en in hom vir eers ek my nê nee? verder het Johannes getuig ek het duidelik die gees soos 'n duif uit die hemel sien kom en hy het op hom gebly so hier kom vertel Johannes na die doop wat het gebeur Daarom sê hy hy gaan bekend word. Julle gaan van nou af weet, dis die Messias. Dis die lang verwagte, die beloofde in die beloofde land, die Lam wat gegee is. Ek het self ook nie geweet wie hy is nie, maar God wat my gestuur het om met water te doop, het vir my gesê, die een op wiek my jy die Gees sien kom en bly, dit is hy wat met die Heilige Gees doop. So wat kom gee Jesus die inwonende Gees vir ons? Wat kom hier Johannes, die doop met water. So dit kom vertel iets van hoeveel meer Jesus gee as wat Johannes gee. Johannes kan hulle na water toe neem. Jesus neem ons na 'n nuwe lewe in die Gees. Soos water jou so skoon was, so kom maak die Gees se inwoning in jou lewe iets heeltemal anders, dit moontlik en breek dit 'n nuwe era vir jou my. en my ook. Vers 34. Ek het dit self gesien en daarom getuig ek: Hy is die seun van God. En hier is die beskrywing op net weer van Christus wat vir ons kom wys vir die Vader is en die getuienis is hy is die seun van God. Daarom is hy waardig. As ons sing waardig is die lam is dit omdat hy die seun van God is, omdat hy met majesteit bekroon is. Maisjie belangriker. Esdion Jouberg het dit so mooi al verduidelik. Jesus kom nie aarde toe en in Johannes Evangelie sien ons dat Jesus se dade kom doen hy as slagoffer nie. Hy kom doen dit aktief. Hy's aktief besig om sy vader bekend te maak. Hy's aktief besig om die kinders van die vader terug te lei na die vader toe. Hy's aktief besig om die koninkryk te kom vertel, om dit te kom deel, om dit te kom wys. En daarom sal hy ook aktief sterf. Hy word nie as dit waar aan die kruis vasgespijker nie. Hy gee sy en lewe en ja dan spijker hulle hom. Hy doen dit uit vrye wil, hy doen dit uit keuse, dis wat hy wil doen want hy is die lam. Al ooit gedink aan 'n lam wat sy lewe wil gee? Wat dis die Christus wat die sonde van hierdie wêreld wegneem. Johannes die dooper kom sê Jesus is die gans ander. Die vraag vir jou en my is het ek al by daai plek gekom waar ek dit besef? Waar ek Jesus nie net as 'n historiese figuur of as as 'n mens hoordink nie. Omdatlik is God se liefde vir ons in menselike vorm. God word menskom word om homself kom gee. Die lam wat die sonde wegneem. Jyre om dit dink dat dat hy my sonde wegneem, dat hy vir dit alles kom betaal het nog voordat ek gebore is. Soos Paulus in Romeine 5 sê, jyre dit dis te groot vir my begrip. Ek is so klein en so eenvoudig en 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 dit is so moeilik want Want ons leef in 'n wêreld van vergelding, ons leef in 'n wêreld van onthou wat iemand teen jou doen. En om te dink, "Jy, wat weet wat ons gedoen het?" Het steeds die volle prys daarvoor kom betaal. So dat as ons dit glo, is daar vergifnis van sonde en 'n nuwe lewe, is daar 'n deelbes van die Vader is. Al het ons niks gedoen wat te verdien nie. Sjoe, so, Here, dis net te groot vir ons begrip. Maar dankie dat dit ons hoop bring vandag dat dit ons terugbring na die vaderreis en dat ons in U die woorde hoor dis my geliefde seun. Dankie dat U die Heilige Gees gegee. Heilige Gees dat U hier tussen ons is. Besig om ons voor te berei om vir ewig in hierdie heerlikheid van die verhouding tussen Vader, Seun en Heilige Gees te kan deel. Ons eer U daarvoor in Jesus se naam. Amen. Amen. Mooi werk vir jou. Ook.